Welkom terug en dis weer oefening tyd en hierdie week gaan ons bietjie kyk, laat ons nuut begin kyk na ons rol in God se storie. My en jou rol, ons almal het 'n aandeel wat ons moet speel in God se storie. Ons gaan hierdie week bietjie nuut kyk. Nou vir die oefening van die week moet kan jy bietjie gaan lees oor en dink oor wat is jou gawe? Wat is jou talent en gawes wat God binne in jou geplaas het en almal van ons het gekry, maar ons dink nie baie keer daaroor nie. En dink ook aan die effek wat dit sal wees as ons ophou om ons gawes te gebruik. Sien, want wanneer ons gawes gebruik, gebeur daar wonderwerke deur God wat deur ons werk. Maar as ons dit nie gebruik nie, wat gebeur dan? Nou met die onlangse Olimpiese spele is daar 'n foto waar 'n lewensredder langs die swembad by die Olimpiese spele sit en is so al wat maak jy daar? Hierdie mense is die beste in die wêreld met swem. Hulle het 'n gawe daarin. En baie keer voel ek en jy miskien so of ek het nie 'n gawe nie. Of ek weet nie waar my gawe te gebruik nie, want waar ek nou is, kan ek my aanbied nie. Gaan dink wat is jou gawe, skryf dit neer, gaan bid daaroor en kom ons kyk hierdie week hoe God wil hê ons moet dit beter gebruik. Totsiens.